Hallo, ek is Ronel Besuidenhout. Dit is 'n groot voorreg om 'n splinternuwe reeks aan jou te kan bekendstel, Geeskragtig. Vandag is reeds die derde voorlesing. Die tema is kort en kragtig, ligdraer. Elke dag is daar 'n geeskragmotto. Vandag sin, die Gees is God se lig wat deur onweerswolke breek. Ons is getraumatiseerde mense. In ons binneste echo die ontploffings in Gaza en Libanon. Ons keer ons klere saam met elke ma en pa wat 'n kind moet begrawe. Dit raak alles te veel. Maar dan kom die woorde. Die Gees bring lig wat nie deur duisternis oorweldig kan word nie. Soos Paulus skryf, God wat gesê het, laat daar lig skyn uit die duisternis, het ook in ons harte 'n lig laat skyn wat van Jesus Christus uitstraal. Dit staan in 2 Korintiërs 4 vers 6. Die Gees is soos 'n helder ligstraal wat deur 'n stormwolk breek. Jy kan net in verwondering daarna staar. Waarom dan nie ook in al ons traumas en onsekerhede opkyk en die ligstraal raak sien nie? Waar jy dalk vandag net donker te sien, presies daar is die lig van die Gees om jou pad te begelei as jy jou oë daarvoor oopmaak. Bid saam met my. Heilige Gees, help my om nie net met my oë altyd af te kyk en die donker raak te sien nie. Lig my kop vir my, sodat ek deur u lig begelei kan word deur die lewe. As jy vandag ekstra tyd het, lees gerus die teksgedeeltes wat in die geskrewe teks staan. Daar is ook ekstra inligting daaroor, 'n vraag waaroor jy vandag kan nadink as jy daardie teksgedeeltes gelees het. Môre se tema is hoe troos die Gees jou wanneer jy gebroken voel. Tot môre en mag jy vandag God se ligstraal raak sien.